In die transportnuus gaan ons na die sokkerveld, die Engelse Premier League wat voortgaan komende naweek. Dit is ronde 17. Die voorsitter die spanne tans is Arsenal steeds voor, net voor. Hulle het 36 punte na 16 wedstryde. Almal het 16 wedstryde gespeel en Manchester City 34 punte, net 2 punte agter hulle. Dan Aston Villa ook in die top 3 met 33 punte en dan so 5 punte verder terug in die vierde plek is Chelsea op 28 punte. In die top 8 ook baie belangrik vir Europese sokker natuurlik. 6de en 7de posisies is interessant tans. Dis Manchester United en Liverpool albei op 26 punte. Wat die naweek gebeur, die voorlopers Arsenal, hulle het 'n wegwedstryd, 'n moeilike een teen Everton, dit is Saterdag, en dan Manchester City het 'n tuiswedstryd, hulle speel teen West Ham tuis, en dan Aston Villa, wat tans derde is, hulle speel teen Manchester United, en dis 'n tuiswedstryd vir Aston Villa. En dan die vierde plek span tans op die punteleer Chelsea, hulle het 'n wegwedstryd teen Newcastle, en Liverpool, hulle speel weg teen Tottenham Hotspur. So dit is Engelse Premier Liga sokker die komende naweek ronde 17. Dit is sportnuus van die Tonnel.